Duimelise. Eendag was daar 'n vrou wat graag 'n kindjie wou hê. Sy het na 'n heks gegaan en kry toe by haar 'n garskorrel. Dit was 'n baie besonderse garskorrel. Die vrou neem die garskorrel huis toe en plant dit. Daar kom 'n blom op wat soos 'n tulp lyk. Die tulp se blare is styf toe. Die vrou soen die blomblare en hulle vou oop. Binne-in is 'n klein dogtertjie, skaars groter as die vrou se duim. Die vrou noem die kindjie Duimelise. Duimelise slaap in 'n wiegie wat van 'n okkerneutdop gemaak is. Die beddegoed is blomblare. Sy speel in 'n bootjie gemaak van 'n tulpblaar. Op 'n dag hop 'n lelike padda deur die venster. Sy wil Duimelise as vrou vir haar seun hê. Die padda dra die wiegie versigtig weg. Duimelise lê binne-in, vas aan die slaap. Die padda sit die wiegie op 'n waterlelie se blaar neer. Sy gaan maak 'n kamer onder die modder reg. Toe Duimelise wakker word, is sy baie bang. Die padda kom gou terug en neem eers die wiegie na die kamer toe. Sy laat Duimelise op die lelieblaar agter. Die visse hou nie daarvan om Duimelise te sien huil nie. Hulle knaag die leliestingel deur. Die blaar dryf stroom af met Duimelise bo-op. 'n Skoenlapper trek die blaar 'n entjie. Toe tel 'n groot kewer Duimelise op en vlieg met haar na 'n boom. Die ander kewers dink dat Duimelise lelik is. "Laat haar gaan," sê hulle. Die kewer gaan sit Duimelise op 'n gousblom neer. Duimelise bly in die bos. Sy woon op haar eie, maar sy is nooit eensaam nie. Die voëls is haar vriende. Haar klere is verflenterd en geskeur, maar sy kry nooit koud nie. Sy is gelukkig. Toe word dit winter en die wind is baie koud. Duimelise probeer warm bly. Dit begin sneeu. Duimelise draai haarself in 'n blaar toe. Sy moet 'n warm blyplekkie vind, anders sal sy sterf. Duimelise kom by 'n koringland waar die graan al geoes is. Sy klop aan 'n deurtjie. 'n Veldmuis maak oop en nooi haar binne. "Jy kan by my bly solank as jy wil," sê die veldmuis. Eendag kom 'n mol besoek af lê. Hy sê dat hy graag met Duimelise wil trou. Duimelise en die veldmuis gaan kyk hoe die mol se huis lyk. Die mol lei hulle deur 'n donker tonnel. Daar sien hulle 'n swaalkie lê. "Hy is dood," sê die mol en stoot die swaalkie met sy voet eenkant toe. Duimelise kan die swaalkie nie vergeet nie. Sy wag tot die ander slaap en gaan dan terug na die tonnel. Sy hou haar oor teen die swaalkie se bors. Sy hartjie klop nog. Hy is nie dood nie, net flou van die koue. Duimelise maak die swaalkie toe om hom warm te hou. Toe Duimelise die volgende aand teruggaan na die swaalkie, is sy oë oop. Die hele winter versorg Duimelise die swaalkie. Hy word sterk en gesond. Toe die lente kom, maak Duimelise 'n gat in die dak van die tonnel. Die swaalkie kan nou uitvlieg. "Klim op my rug en ek sal jou saam met my neem," sê die swaalkie. "Ek kan nie," antwoord Duimelise. "Ek moet met die mol trou." Sy kyk treurig hoe die swaalkie wegvlieg. Die troudag is naby. Elke dag sit Duimelise by 'n spinwiel, besig om die draad vir haar trourok te spin. Duimelise is ongelukkig. Sy hou nie van die mol nie en wil nie met hom trou nie. Sy wil nie die res van haar lewe ondergrond woon nie. Op Duimelise se troudag sê die mol dat sy een keer nog die son mag sien. Terwyl sy vir oulaas buite na die blou lig staan en kyk, hoor sy iemand roep. Dit is die swaalkie. "Kom, vlieg saam met my," roep hy. En hierdie keer luister Duimelise na hom. Die swaalkie neem Duimelise na die plek waar die swaals se nessies is. Daar naby groei pragtige wit blomme. Binne in die blomme woon daar klein mensies. Hulle is net so groot soos Duimelise. Duimelise trou met die koning van die klein mensies. Sy dra 'n goue kroon en as trougeskenk kry sy 'n paar goue vlerkies. Van toe af noem Duimelize haarself Maya. Sy het daarna lank en gelukkig gelewe.